Goeiemôre al my geliefdes. Dis lekker om weer saam met mekaar te kan wees en met mekaar te kan deel rondom die woord van die Here. Kom ons bid net saam. Vader, ek bid in die naam van Jesus dat die woord vir ons vanoggend 'n lig vir ons pad sal wees, 'n lamp vir ons voete. En dat ons dat die woord vanoggend vir ons kragtig sal deurbreek. En dat dit op goeie grond sal val, zodat ons 100-voudige vrug kan dra van dit wat ons hoor en doen. Ons bid het in Jesus naam en ons dankie daarvoor. Amen. Nou, so week of wat terug het ek met u gepraat oor die sleutels van Psalm 91. Ons is bezig om daarover te deel. En ek het verlede keer gesê dat Psalm 91 het sekere sleutels, of ons kan het ook beginsels noem, wat onlosmakelijk en absoluut deel moet wees en moet deel vorm van my lewe, van my leefstyl en van my doen en late, my gedagtes, my woorde, wat die wonderlike beloftes en die belonings en die waarhede en die heerlikhede van hierdie psalm oopsluit en laat manifesteer en realiseer in my lewe. En nie net van hierdie psalm nie, ons kan het sekerlik ook van die rest van die Bybel sê. Nou het ek gesê dat die eerste en die vernaamste en die belangrikste sleutel is die skuilplek van die Allerhoogste. The secret place of the most high. En die Bybel sê dit moet my woonplek wees, my plek van inwoning. Niks van Psalm 91 kan realiseer of kan manifesteer in my lewe indien ek nie eers in die skuilplek van die Allerhoogste inwoon nie. Inteendeel, ek wil eintlik sê niks van die woord, elke belofte, elke beloning, elke waarheid wat daarin is word voortgebring en is deel van my in die skuilplek, terwyl ek in die skuilplek van die Allerhoogste inwoon. Die Here God is die God wat in die verborgene is en wat in die verborgene sien. En ons het nodig om in te gaan in hierdie skuilplek van die Here in die verborgene, in die Allerheiligste van die heiligdom, waar die Here God inwoon, sodat ons in die openbaar die resultate daarvan kan sien en kan beleef. Nou wil ek graag vanoggend verder gaan en 'n tweede sleutel wat ek vanoggend wil aanraak is die skaduwee van die Almagtige. Psalm 91 vers 1 sê, hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. So in die skuilplek van die Allerhoogste kry ek die skaduwee van die Almagtige. Die Engelse Bybel sê, "He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty." Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste woon, sal in die skaduwee van die Almagtige of onder die skaduwee van die Almagtige bly. In die skuilplek van die Allerhoogste is die skaduwee van die Almagtige. Nou is daar so 'n paar dinge wat ek wil praat rondom 'n skaduwee. In die eerste plek, 'n skaduwee beteken permanentie. 'N skaduwee is permanent. Dit is konstant. My skaduwee verlaat my nooit nie. Die kenners sê selfs al is ek in die donker, in die duisternis, is my skaduwee nog steeds by my. So die Here God se skaduwee is nie net iets wat sporadies is of verskyn in my lewe nie. Sy skaduwee is altyd teenwoordig, konstant in die skuilplek. Dit is standvastig, onveranderd, ewig
en onwrikbaar deel van my lewe binne in die skuilplek van die Allerhoogste. 'N konstante. Nommer 2, 'n skaduwee is slegs sigbaar en word beleef in die lig. Alhoewel my skaduwee altyd by my is, selfs in die duisternis of in die donker, word het slegs gesien en beleef in die lig. Dis in die lig wanneer die skaduwee sigbaar word en andere en ek dit kan sien. Nou die Bybel sê in 1 Johannes 1 vers 5, God is lig en geen duisternis is in hom nie. Psalm 104 vers 2 sê, wat u self omhul met die lig soos met 'n kleed. Die Heere God is lig, hy woon in lig, hy omhul homself met lig. Lig is 'n karakter, 'n kwaliteit van God. Dan staan daar verder, die Bybel sê verder, Psalm 119 vers 105, hy sê, u woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. U woord. Spreuke 6 vers 23 sê, want die gebod is 'n lamp en die onderwysing 'n lig. So die woord van God of die gebod van God is 'n lamp en 'n lig. Die onderwysing van God of die woord van God is 'n lig in my lewe. En dan sê die Bybel in Psalm 36 vers 10, in u lig sien ons die lig. So my gemeenskap en my intieme samesyn met die Heere God en met sy kosbare woord in die skuilplek van die Allerhoogste, bring die lig en die verligting van die Heere in my lewe en sy skaduwee word sigbaar in my lewe en daardeur beleef ek al die heerlikhede en al die wonders wat daaruit voortvloei. Skaduwee word sigbaar in lig. Dan nommer 3. 'N skaduwee beteken 'n geweldige intieme nabyheid en die tasbare teenwoordigheid van die persoon in wie se skaduwee ek is. Om in iemand se skaduwee te bly of te sit, beteken dat daar 'n geweldige nabyheid tussen my en die persoon moet wees. Dit impliseer 'n tasbare en intieme teenwoordigheid. Ek kan nie honderde meters van iemand af sit en dan proklameer en sê dat ek aan sy skaduwee is nie. Ek moet baie naby aan iemand wees om in sy skaduwee te kan sit. Dis om in die skaduwee van die Heere God te bly, beteken ek moet baie naby en baie intiem saam met hom wees. Daar moet 'n tasbaarheid tussen ons wees. Ek moet hom kan aanraak. En dit is in sy skuilplek waar dit gebeur. Nou sê die Bybel vir ons in Psalm hoofstuk 17 vers 8. Bewaar my soos 'n oogappel, verberg my in die skaduwee van u vleuels. Met ander woorde, ek word bewaar soos 'n oogappel wanneer ek verberg word in die skaduwee van sy vleuels. Nou kom ons praat eers oor die skaduwee van sy vleuels. Volgens die Bybelverklaarders word daar gesê dat bedoel word hier die vlerke van die gerubs wat oor die versoendeksel op die ark van die verbond is. Met ander woorde, die ark wat in die allerheiligste plek geplaas is van die tabernakel, waar die versoendeksel of die mercy seat, soos die Engels sê, of die troon van genade is, daar in die skuilplek van die Allerhoogste, daar is die skaduwee van sy vleuels. Psalm
80 vers 1 sê, O herder van Israël, hoor toch, u wat Josef so skape lei, wat bo oor die Gerubs troon verskyn in ligglans. Daar waar die Heere God in die allerheiligste, in die heiligdom, in die skuilplek van die allerhoogste, bo oor die Gerubs troon, wat oor die versoendeksel of die mercy seat is, daar is sy ligglans, die heerlijkheid van God, en daar is die skaduwee van sy vlees. Nou toe die Heere God vir Moses die opdracht gegee het om een tabernakel te bou, het die Heere aan hom baie duidelike instructies gegee en aan hom getoon op die berg hoe dit moet lyk en hoe dit moet wees. Nou kom die Hebreërs skrywer in Hebreërs 8 en sê dat dit wat die Heere aan Moses op die berg getoon het, was een afbeeldsel van die hemelse dinge. So, die ware tabernakel van God in die hemel, die allerheiligste plek of die skuilplek van die allerhoogste, wat in hier die ware tabernakel is, waarin u en ek kan inwoon deur die Heilige Gees, en met vrymoedigheid kan toetree tot die heiligdom, sê die Hebreërs skrywer in Hebreërs 10. Dit is daar waar die skaduwee van sy vleels is. Nou sê Psalm 17 vers 8, kom ons gaan terug daarna toe, hy sê, bewaar my soos een oogappel. Nou hierdie bewaring van plaas in die skaduwee van die Almagtige, onder die skaduwee van sy vleels. Nou staan daar letterlijk in die Hebreërs die volgende, bewaar my soos die klein mannetjie of dochterkie in die oog. Bewaar my soos die klein mannetjie of die klein dochterkie in die oog. Een Engelse Bijbel sê, reflected in the twinkle of your eyes. Dit beteken letterlijk, soos wanneer ek my refleksie of weerspieling soos in een spiel in die oogappel van iemand anders kan sien. Nou om my refleksie in die oog van iemand anders te kan sien, beteken dat ek baie, baie diep in daar die ander persoon se oë moet kyk, en dat ek baie bitter naby aan hom moet wees, met ander woorde amper soos aan mekaar van aangesig tot aangesig. Soos my vrou sê, ons neuse moet amper aan mekaar raak. So naby moet ons aan mekaar kom, om in mekaar se oë te kan kyk, en die refleksie van die persoon. My refleksie in die oog van die Here, die Here se refleksie in my oog. Net is die nabyheid van die oogappel. Ons moet amper teen mekaar wees. Wanneer die Here God my bewaar soos 'n oogappel, beteken dit dat daar 'n baie, baie intieme nabyheid en 'n intieme gemeenskap en samesyn tussen ons moet wees. Ons moet mekaar letterlik diep in die oë kyk. Letterlik aan mekaar vasgekleef wees. En dit gebeur in die skaduwee van die Almagtige, onder die skaduwee van sy vleels. Nou wil ek graag vinnig afsluit met die volgende. In die allerheiligste, wat ook die verborgene van God is, die skuilplek, waar ons met vrymoedigheid kan ingaan, volgens die Hebreërs skrywer, het die ark van die verbond gestaan. En op hierdie ark was daar een deksel wat die versoendeksel genoem was. In die Engels praat hulle van the mercy seat, en die Hebreërs skrywer praat ook van die troon van genade. Nou, bo oor hierdie deksel was daar twee beelde van gerubs gemaakt, wat se vlerke aan mekaar geraak het. En onder hierdie vlerke het die heerlikheid van die Heere God, die ligglans van sy heerlikheid verskyn. Die Hebreëse targum
stel dit so. Hy sê, the shadow of thy Shekinah. Met andere woorden, dit was daar waar die Shekinah, lichtglans, heerlijkheid van die Heere God sigbaar was en die skaduwee van die Almachtige. Dit is ook daar waar die Heere God vir Moses gesê het, daar sal jy my stem hoor, daar sal ek met jou spreek en met jou praat. So, onder die versoendeksel nou, onder die mercy seat, wat deel is van die skaduwee van die Almachtige, was daar drie baie belangrike dinge gewees. Dinge wat gebore was, gebore word, en voortvloei en uitvloei vanuit die skaduwee of die tasbare, intieme nabijheid en teenwoordigheid van die Heere God in my lewe. Nou die heel eerste ding wat ek wil noem, wat daarin was, was die staf van Aaron wat bloeisels voortgebring het. Kom ons lees in Hebreërs 9 vers 4 staan daar en hy praat hier van die allerheiligste deel. Hy sê waarin 'n goue wierookbak was en die ark van die verbond rondom heeltemal met goud oortrek waarin die goue kruik met manna was en die staf van Aaron wat gebloei het en die tafels van die verbond. So die staf van Aaron wat gebloei het of bloeisels voortgebring het was in die ark onder die skaduwee van die Almachtige, onder die Shekinah van God, die Shekinah ligglans. En die staf, nou die Heere God het aan Moses en Aaron bevel gegee, dat al die owerstes van die volk hulle staf moet bring, van elke stam, en het voor die aangezicht van die Heere in die tent van getuienis moes neersit. En die Heer het gesê, die staf wat bloeisels voortbring, wat vrug voortbring, is die een wat die Heere God uitgekies het, om in sy priesterskap te staan. En toe hulle die volgende ochtend daar kom, was dit die staf van Aaron, die staf van die huis van Levi, wat bloeisels voortgebring het, en amandelvrugte. Nou Jeremia sê, die Heere self, dat die amandeltak of die amandelvrug is een symboliek van hom wat wakker is oor sy woord om dit te volbring. En die staf beteken of is een symboliek van die ware bediening van die Gees. Die bediening van die Gees waarin die Heere God sy woord volbring en die vrug daarvan laat beleef. So die skaduwee van die Almachtige, in die intieme en nabije samesyn en gemeenskap met die Heere God, onder die skaduwee van sy vleels, word gebore, geesbediening, ware geesbediening, kom dit tot stand, geesbediening waar die woord van God, die woord van die waarheid, reg sny en bedien, deur die salving van die Heilige Gees, dis daar waar salving gebore word, dis daar waar die heerlijkheid van God tot stand kom. Baie mense staan nie vandag in hulle funksie, en in hulle plek, en in hulle roeping, en in hulle bediening, in die koninkryk van God nie, want hulle leef nie onder die skaduwee van die Almachtige nie. Hulle is nie in die skuilplek van God nie. Net daar kan ek my bediening en funksie in die koninkryk van God ontdek en uitleef. So vriende, kom ons kom onder die skaduwee van die Almachtige. Een tweede ding wat daar was onder die skaduwee in die ark van die verbond, was die tafels van die verbond, of die kliptafels waarop die 10 gebooie geskrywe was. Nou hierdie tafels spreek van Godse inspraak, Godse openbaring van sy hart, openbaring van sy wil, wat spreek van die onfeilbare woord van God, wat goddelike verligting en bekendmaking en openbaring van sy hart en sy gedagte en sy wil in my gees inbring. Baie belangrik,
baie belangrik. Hierdie tafels, sê die Bybel, was geskrywe deur met die vinger van God. Wanneer Jesus sê, as ek deur die vinger van God duiwels uitdryf, en op 'n ander plek sê hy, as ek deur die gees van God die duiwels uitdryf, so die vinger van God en die gees van God word in sinoniem met mekaar gebruik. Die vinger van God en die gees van God is in dieselfde konteks. 2 Korintiërs 3 vers 3 sê Paulus, omdat julle duidelik 'n brief van Christus is deur ons diens berei. Geskryf nie met ink nie, maar met die gees van die lewende God. Met ander woorde met die vinger van God. Nie op kliptafels nie, soos wat op die berg by Moses gebeur het nie, maar op die vleestafels van die hart. Die Heere God maak hierdie belofte op verskeie plekke in die woord, dat hy die harte van klip of die kliptafels sal vervang met harte van vlees of met vleestafels, waarop die Heilige Gees inskrywings bring. En daardeur sal ons deur die Gees verlig en gelei word in die kosbare woord van God. Dis in die skaduwee van die Almagtige ontvang ek verligting uit die woord. Openbaringe, bekendmakinge van die hart en die gedagte en die wil van die Here, onderwysing in die geregtigheid, leringe, vermanings, teregwysings, weerleggings en so voorts en so voorts. Daar word die woord 'n lewende werklikheid in my gees. Daar beleef ek die rema woord van God wat lewe en wat ek deel kan maak van my leefstyl sodat ek 'n lewende brief van Christus is. Onder die skaduwee van die Almagtige, in die skuilplek van die Allerhoogste. Dan nommer 3, in die ark van die verbond was daar ook die goue kruik met manna. Nou manna was die manier waarop die Heere God dagliks vir sy volk, versorg het en aan hulle fisies voorsien het en voorspoedig gemaak het. Elke oggend moes hulle vars manna optel vir die dag. Met ander woorde, hulle moet optel dat hulle daaglikse brood kan hê. Nou die Here Jesus sê ons moet bid, gee ons vandag ons daaglikse brood. Met ander woorde, hy sê eintlik, Here, versorg ons asseblief vandag. Sorg vir ons. So die kruik met manna spreek van die Heere God se daaglikse versorging in ons fisiese behoeftes en sy voorspoed in ons lewe. Nou in Eksodus 16 lees ons dat die Heere sê vir Moses en Aaron dat hulle 'n gomer van die manna moet vat en dit in 'n kruik moet plaas. En hulle moet dit voor die aangezicht van die Heere bring en in die ark van die verbond moet dit kom. Dan sê die Heere as 'n getuienis van die Heere God se versorging, van sy daaglikse brood, wat hy aan sy mense voorsien om hulle in hulle fisiese behoeftes te versorg. Nou baie interessant, in Eksodus 16 vers 36 staan daar, en 'n gomer is die tiende van 'n efa. Die gomer is die tiende van 'n efa. So die Heere God sê, dat die tiende moet voor sy aangezicht staan in die skuilplek van die Allerhoogste, in die Allerheiligste, onder die skaduwee van sy vlees. Dis daar waar dit gegee moet word,
as 'n getuienis van die Here God se versorging en daaglikse brood in my lewe. Dat God vir my sorg en ek nie honger sal word nie en ek genoeg sal hê om te eet en my nie hoef te bekommer oor môre nie, want God sê moet jou nie bekommer oor wat jy sal aantrek of wat jy sal drink of wat jy sal eet nie, maar soek sy koninkryk, soek sy geregtigheid. En die tiende in die allerheiligste is een getuienis van hierdie versorging. Dis waarom ek het gee. Daar is soveel wanbegrip en daar is soveel onkunde rondom die tiende van die Here. Mense dink dat ons nie dit meer hoef te gee nie. Hulle maak leerlinge daaroor. Ander dink weer dat deur die rituele gee van die tiende voorspoed en seën in hulle lewe sal wees. Maar hulle besef nie dat die tiende is deel van my inwoning, van my samesyn, van my intieme gemeenskap, van my in die oë kyk, in die skuilplek en in die skaduwee van die Almagtige. Dit is 'n getuienis dat die lewende God my versorg, dat ek met hom in 'n diep ernstige verhouding staan. Dit is 'n getuienis en 'n belydenis van my intimiteit met Jesus Christus, wat die lewende en opgestane Here is, dat ek kan getuig dat hy elke dag met my wandel, dat hy elke dag lewe in my gees, om dat ek hom ervaar en dat hy vir my sorg in sy koninkryk. Mense verstaan nie die heerlikheid van die tiende van die Here en alles wat daarmee gepaard gaan nie, omdat hulle nie daagliks in die skuilplek van die Allerhoogste inwoon en onder die skaduwee van die Almagtige bly nie. Wat 'n geweldige, ontzaglike, liefdevolle God het ons, wat vir ons sorg elke liewe dag. Nou wat hy vra is dat jy getuienis sal gee van sy liefde en sy versorging deur die tiende wat jy in die gemeente gee, in die skuilplek, vanuit die skuilplek gebore, onder sy vleuels, die skaduwee van sy vleuels. So om saam te vat, die Here God sê, onder die vleuels van sy skaduwee, onder die skaduwee van sy vleuels, vanuit hierdie skaduwee van die Almagtige, kom voort my salwing, my ware bediening van die Gees, die kragtige vrug van sy woord, wat deel is van my bediening. Tweedens my verligting en die openbaring van die rema woord van God in my gees, wat goddelike geloof in my bewerk, sodat ek met blymoedigheid die pad saam met hom kan wandel. Derdens sy daaglikse versorging in my fisiese behoeftes, sy voorspoed in my lewe, waarvan ek getuienis gee deur die gee van die tiende van die Here in die gemeente van God. So ek dring aan by u vanoggend en ek pleit by u vandag. Kom in die skuilplek van die Allerhoogste. Bly onder die skaduwee van die Almagtige. Want die Here God wil aan ons, aan jou en my, sy genade en sy heerlikheid, sy barmhartigheid, sy seëning, sy beloftes, sy beloninge en al die waarhede waarvan hy, wat in sy woord is, wil hy aan ons vertoon en in ons lewe laat realiseer. Amen. Kom ons bid saam. Vader, ons buig voor u in aanbidding. Ons erken u as ons God. Ons erken u gesag. Ons erken dat u die Here is. Daar is niemand soos u. U is die Heilige van Israel, die Here van die hemel en die aarde, wat die hemel en die aarde gemaak het. Die Here wat verligting bring in ons gees.
wat ons innooi in die heiligdom om met vrymoedigheid deur die bloed van Jezus en deur sy lichaam in te gaan. In die allerheiligste en die skuilplek, onder die skaduwee van die Almagtige. Want U wil ons seën met al die seëninge wat daar in die hemelse plekke is in Christus Jezus. Ons buig voor U, ons aanbid U, ons verheerlik U. Ek bid dat elkeen wat na hierdie woord luister, 'n honger in sy hart sal kry om in die skuilplek in te gaan onder die skaduwee van die Almagtige. Ek eer U daarvoor, Here, in Jesus se naam. Amen.